Goeiedag en welkom bij de audiopreek van Sanlitpark Baptiste Kerk voor die 14de juni 2020. En kom ons bid saam. Dankie Heere vir hierdie dag en hierdie tyd wat ons kan saam hê. En dankie Heere dat U vir ons help en ons lei te midde van al hierdie dinge wat vir ons so onseker is in die wêreld rondom ons op die oomblik. En dankie dat U die konstante is, ten spyte van die feit dat daar so min dinge in hierdie lewe is wat op die oomblik vir ons normaal is en vir ons werk so wat het moet wees, is ons dankbaar Heere dat U steeds die onveranderlike God is. Ons vra Heere dat U met ons sal wees, ook in ons sal lei in die woord vandag, deur die Gees, ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou, een van die dinge wat ons op die oomblik gereeld hoor, woorde wat ons gereeld hoor op die oomblik, is die woorde, die nuwe normaal. En precies wat hulle daarmee bedoel, is ek nie heeltemal seker van nie. Wat ek aanneem hulle bedoel daardeur is, dat dinge nooit weer dieselfde gaan wees nie. Maar precies hoe dit gaan verander, en hoe dit gaan wees, is dit wat vir my onseker is. Maar ons verstaan dat dinge waarskynlik gaan verander. En hierdie lewe waarin ons lewe, hierdie wêreld, is 'n veranderende wêreld. Sommige van hierdie veranderinge is stadig en ongesiens, byvoorbeeld om oud te word. Dis iets wat op jou opkruip, is dit nie. Jy kom dit nie eens agter nie. Jy dink nog, jy is jonk, en dan skielik, as jy saam met 'n paar kinders wil gaan balskop, dan besef jy is nie meer jonk nie. Ander dinge gebeur weer oor nag. Veranderinge wat oor nag gebeur, soos hier die grendelstaat of sosiale afstandregulasies. Hier is woorde wat 4 maande terug nie eens in ons woordeskat bestaan het nie, en nou bestuur dit ons hele lewe. En so die wêreld waarin ons leef verander, en ons verander in hierdie wêreld. Vandag is jy gesond, en môre is jy ernstig siek. Vandag het jy werk, môre verloor jy jou werk. Dis veranderinge wat sommige van ons in hierdie laaste tyd moes deurgaan. Dinge soos om ons werk te verloor of siek te word. Ons weet nie wat die dag van môre vir ons inhou nie, want hierdie wêreld verander die hele tyd. En soos iemand eenmaal gesê het, die enigste konstante is dat alles altyd besig is om te verander. In so veranderende wêreld is ons in 'n mate desperaat op soek na iets standvastig. Iets waarop ons kan staat maak wat altyd dieselfde bly. Dis vir ons 'n veilige hawe, 'n rotsvesting, 'n vaste hoop. Want terwyl dit op die oomblik lyk asof die hele wêreld en alles daarin besig is om sy kop te draai, wil ek vir jou sê dat daar is iemand wat in beheer is. Dat alles besig is om te werk precies soos dit moet. Dat ons nie hoef bekommerd te wees of uit mekaar uit te val in die middel van hierdie krisis nie, want ons het 'n rots op wie ons kan bou. God is 'n rots wat vas bly staan in hierdie storm en elke storm. En so vir die volgende paar weke gaan ons gesels oor dinge wat die koronavirus nie verander het nie. En die eerste ding wat eerste onveranderlike waarna ons gaan kyk is God self. Dis waarna ons vandag gaan kyk en in 'n mate is dit 'n inleiding tot hierdie reeks. Want uit hierdie onveranderlike God vloei dan al hierdie ander onveranderlikes. Hierdie dinge kan nie verander nie. Hierdie dinge sal altyd dieselfde bly. En so selfs die koronavirus kan hierdie dinge nie verander nie. En so ons eerste in hierdie reeks dan, God is altyd dieselfde. En kom ons kyk dan 'n bietjie dieper na wat dit beteken. Eerstens wil ek hê ons moet sien, wie God is, is Hy. Wie God is, is Hy. Daar was nog nooit 'n tyd wat God nie was nie. En daar sal ook nie 'n tyd wees wat God nie is nie. God is altyd daar, dis die verklaring van Openbaring 1 vers 8, wat sê, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, die wat is en wat was en wat kom, die Almagtige.
En so as jy op soek is na 'n konstante in hierdie wêreld wat altyd besig is om verander, as jy op soek is na 'n konstante daarin, is dit God. Want God sal altyd daar wees, maak nie saak wat nie, hy is altyd daar. Daar was nog nooit 'n tyd, en daar sal ook nooit 'n tyd wees wat God nie is nie. Maar dit is nie net dat hy altyd daar is nie, hy is ook altyd dieselfde. Maleagi 3 vers 6 vertel dit vir ons, want ek, die Here, het nie verander nie. Want ek, die Here, het nie verander nie. En dit maak sin, doen dit nie. Wanneer iets verander, dan is dit omdat dit beter of slegter word. Maar God is natuurlijk perfect. Hy kan dus nie slechter nie, hy kan dus nie beter nie. En daarom is God altyd dieselfde. Hy word nie beïnvloed deur enig iets buiten homself nie. Wat hy is, dit is hy. En so in Exodus 3 vers 14 verklaar God aan Moses wie hy is, deur daardie belangrike stelling te maak en te sê, ek is wie ek is. Dis wie God is, wie hy altyd is, hy is altyd dieselfde, en dis waarom die Here Jesus dan hier dieselfde woorde in die Nuwe Testament kan gebruik om te sê, ek is, want in God se drie enige wese is God altyd wat God nog altyd was, en wat God vir altyd sal wees, hy is. Hy kan nie verander nie, hy is die ewige konstante ek is. En daarom is hy die een wat ons kan vertrou, is dit nie. Want hy kan ons nie in die steek laat nie. Hy gaan nie op ons verander nie. Hy gaan nie skielik op 'n ander manier optree nie. Hy gaan nie van gedagte of maniere verander nie. Wat hy is, is hy. God verander nie. En toch is daar Bybelse verse wat blyk om vir ons die teendeel te sê. Nie waar nie, ons dink byvoorbeeld aan verse waar dit blyk asof God van gedagte verander. Verse soos Genesis 6 vers 6 en 7. Kom ek lees dit vir julle, dit het die Here berou dat hy die mens op die aarde gemaak het. En daar was smart in sy hart. En die Here sê, ek sal die mens wat ek geskaap het van die aarde verdelg, die mens sowel as die vee en die kruipende diere en die voëls van die hemel, want ek, dit berou my dat ek hulle gemaak het. Hier lyk dit toch asof God van gedagte verander, is dit nie. Maar voordat ons hier die vers aanhaal om te sê dat God verander, kom ons wees net vir 'n oomblik eerlik met mekaar en sê, wie is dit wat verander het in die dae van Noag? Dis die mense, is dit nie. Want God het die mens goed geskape om goed te doen en hulle het gekies om te doen wat boos is. Dis die mens wat verander het, nie God. Twee weke gelede het ons aan 'n soortgelyke teks aandag gegee in Jona hoofstuk 3. Die hoop van die mense van Ninive was dat God berou sou hê, want hy het gesê hy gaan hulle uitwis en hulle hoop God sou berou hê en hulle nie uitwis nie. Maar ons moet die vraag vra, wie is dit wat verander het? Was dit God wat verander het? Of was dit die mense van Ninive, is dit nie dat Jona 3 vir ons wys dat hier die bose volk hulle bekeer het van hulle boosheid en die sonde wat aan hulle gekleef het? Dis hulle wat verander het, nie God nie. En so ek dink die manier waarop die teoloog Louis Berkhof dit stel is vir my die heel beste. Hy sê, daar is verandering rondom God. Verandering in mense se verhoudings met God, maar daar is geen verandering in die wese, in die karakter, in die doel, in die motiverings van aksies, of die beloftes van God self. As die skrif praat van verandering in hom, dan is dit in werklikheid nie 'n verandering in God nie, maar die mens wat verander het in sy verhouding teenoor God.
En so waar een mens in sy verhouding met God staan, dit bepaal wat met hom sal gebeur. Ons kan toch nie die son blameer, omdat hy die was smelt en die klei verhard nie. Nee, God verander nie, God gaan voort om te wees wat hy is. Ons verander en ons omstandighede verander, maar God bly altyd deur dieselfde. En dis hoekom Moses in Numeri hoofstuk 23 vers 19 kan sê, God is geen mens dat hy sou lieg nie, of een mensekind dat hy hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of iets spreek en dit nie waar maak nie? Jy sien, wie God is, dit is hy. En juist daarom kan ons God vertrou. Tweedens wil ek hê ons moet sien dat wie God is, is anders. So, wie God is, is hy. Maar tweedens, wie God is, is anders. Soos ek reeds genoem het, iemand het eenmaal gesê, die enigste constante in hierdie wereld is die feit dat alles altyd verander. En dis waar, behalwe wanneer ons God in hierdie vergelyking inbring, want die constante verandering in hierdie wereld wys vir ons juist dat die onveranderlikheid van God is anders. As alles verander, maar God verander nie, dan is God anders as enigiets anders. En die psalmis self sien dit ook. In psalm 102 vers 26 tot 28, luister wat sê dit daar. In die voortyd het u die aarde gegrondves, en die hemel is die werk van u hande. Hulle sal vergaan, maar u sal bly. Ja, hulle allemaal sal soos een kleed versluit. U wissel hulle soos een kledingstuk en hulle verdwyn, maar u bly dieselfde en die jare het geen einde nie. U sien, ons kan nie mense vertrou nie, want vandag is hulle hier en morgen is hulle in die graf. En intussen, voordat hulle sterf, verander hulle van gedagtes en karakter en hulle manier. Iemand wat vandag jou vriend is, is morgen jou vijand. Iemand mag aan jou vandag goed doen en morgen steek hulle jou in die rug. En so ons kan nie mense vertrou nie, maar ons kan ook nie dinge en situasies vertrou nie. Hoeveel mense vertrou of het in hierdie laaste tyd nie vertrou op hulle werke nie, op hulle maatskappye, dat hulle hulle werk sal behou nie. Baie van hulle het gedink dat hulle werk is veilig en dan kom een klein virus en skielik word mense op kort tyd geplaas of hulle salarisse word gesny of selfs erger hulle verloor hulle werk. Ons kan nie op dinge en op situasies vertrou nie. Ek dink eintlik Psalm 146 vers 3 tot 7 som dit die beste op. Dit sê, vertrou nie op prinse of mensekind by wie daar geen heil is nie. Sy gees gaan uit, hy keer na die aarde toe. Op daardie dag is dit met sy planne gedaan. Welgelukzalig is hy wat die God van Jakob het as sy hoop. Die hoop op die Here sy God, wat hemel en aarde gemaak het en sien alles wat daarin is, wat trou bly tot in ewigheid. Is in hierdie skepping, hierdie hele skepping sal uiteindelik tot 'n einde kom. Die boek van Openbaring maak dit vir ons baie duidelik, is dit nie, dat daar is niks wat van hierdie hele skepping sal oorbly nie. En so dis, as jy jou hoop op jou geld of op jou eiendom sou plaas, dan sal dit jou niks help nie, want alles wat daar op hierdie aarde is, sal vernietig word, niks daarvan gaan oorbly nie. Jy kan nie daarop vertrou nie. En om die waarheid te sê, ons kan selfs nie eers op die engele vertrou nie, so ons kan nie op mense vertrou nie, ons kan nie op eiendom vertrou nie, selfs die engele kan ons nie vertrou nie. Dink vir oomblik aan wat ek besig is om te sê. Daar die heerlike wesens wat in die teenwoordigheid van God self leef, maar wat sê Judas vers 6 vir ons van hulle? Dat die engele het hulle eie beginsels nie bewaar nie, hulle het hulle woning verlaat en hy het vir hulle 'n oordeel op daardie laaste dag met groot boeie onder duisternis bewaar. Dink vir 'n oomblik aan wat ek besig is om te sê. Ons kan nie eens engele vertrou nie.
en so moenie visioene van engele vertrou en dink dat dit kan, dit moet die waarheid wees, want dit kan een demoon wees om self as een engel voor. Jy sien, niks in hier die hele skepel kan ons vertrou nie. Niks daarvan is constant en seker nie. Nie mense nie, nie geld nie, nie eiendomme nie, nie engele nie. Niks in hier die hele skepping nie, alles sal verby gaan, alles versluit, sê daar die tekst. Alles gaan ons in die steek laat. Alles verweer, ons lichame val uit mekaar uit, ons verhoudings met mekaar ook. Dus soos Romeine 8 sê, is dit nie, dat die hele skepping en alles daarin is aan die nietigheid onderwerp, is slawe van vergankelijkheid. Dat hier die hele skepping is sigtend en elendig starig bezig om af te loop. Maar God is altyd dieselfde. God word nie beter nie. God word nie slechter nie. Hy is wat hy is, die constante ewige. Hy is anders as alles. Want alles is geskep. En hy is die skepper. En daarom kan ons hom vertrou, is dit nie, want hy is gister en vandag en môre dieselfde. Hy is anders as die rest van die skepping. Hy is anders as al hierdie dinge wat ons nie kan vertrou nie, en dit beteken dat hy is betroubaar. Hy is die betroubare. Want hy is anders. Derdens en laastens, wie God is, is goed. So, wie God is, is hy. Wie God is, is anders. En wie God is, is goed. Dis goed dat God altyd dieselfde is, is dit nie. Ek weet as mense wat verkies dat God moet verander, soos wat alles anders verander, maar jy weet, soos een tiener dogter wat vandag so dink en morgen anders dink, nie, maar God verander nie. As God sou verander soos alles anders verander, dan wil ek vir jou die vraag vra, hoe kan ons op God staat maak? Luister, wat sê Jesaja 49, ek denk is een van die meest treffende verse persoonlik vir my in die hele Bybel. Jesaja 49 vers 15, kan een vrou haar suigeling vergeet, dat sy haar nie ontferm oor die seun van haar skoot nie, of skoon hulle sou vergeet, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. En miskien is dit vir my so treffend, want vir 'n vrou, of vir 'n ma om haar kind te vergeet, is vir my iets ondenkbaar, of is dit? Is dit so ondenkbaar? Ek het al deur my lewe met alle kinders gewerk, vir wie hulle ma hulle versaak het. En kom ek vertel vir jou, dit laat in die kinders die seerste seer. Maar, sê God, selfs al sou daar die ondenkbare ding gebeur, dat een ma haar kind weggooi, God sal ons nie vergeet nie. God sal ons nie weggooi nie. Hy is lief vir ons. Hy sal altyd daar wees vir ons en ons nooit in die steek laat. En ons kan nie op mense staat maak nie, ons kan nie eers, om die waarheid te sê, op ons self staat maak nie, want ons menselike natuur is nie daarom vertrou te word nie, ons kan dit nie vertrou nie, want ons handel somtijds buiten karakter is dit. Ons is sondaars. Maar ons kan God vertrou. Al is ek self hoe onstabiel, al verander my omstandighede, hoe onaangekondig, al laat my vriende my geheel en al in die steek in tye van Christus, God sal bly staan, onveranderd. Hy is rots op wie ek my voete kan plaas in die midde van die groot storms van die lewe. Sy beloftes staan vas, want hy is getrou. En daarom weet ek, is dit nie, dat hy my sal vergewe as ek in opregtheid vra vir vergifnis. Dat hy aan my barmhartigheid sal bewys elke dag, is dit nie. Sy barmhartighede is nie elke dag. Dat hy aan my sal goed doen. Dat hy altyd sal doen wat hy sê.
Luister hoe mooi stel Jesaja 54 vers 10 dit. Want berge mag wijk en jewels wankel, maar my goedertierenheid sal van jou nie wijk en my vredesverbond nie wankel nie, sê die Heere, jou ontfermer. Dis die getrouwe, onveranderlijke God, wat jy geheel en al kan vertrouw. Nou ongetwijfeld, het hier die coronavirus baie dinge in ons leven kom verander. Dalk is dit soos wat hulle sê, dat daar bepaalde dinge is, wat vir altyd verander is, dat ons 'n nuwe normaal gaan bereik het. Maar een ding is seker, broer en suster, vriende, dat coronavirus het God nie verander nie. God is nog steeds dieselfde. Hy is getrou. Sy woord bly staan. Hy sal sy beloftes vervul. En dis geen wonder dan, dat Heer Jesus Christus in Markus 11 vers 22 gesê het, julle moet geloof in God hê. Want wat Jesus eindelijk daar vir ons sê, is ons kan God vertrou. Ons kan ons leven in sy hande plaas, want hy sal ons nooit in die steek laat nie, want God is 'n rots. God is altyd dieselfde. God sal nooit verander nie. Wat moet ons leer uit hierdie tekst? Eerstens, moet ons leer dat wie God is, is hy. God verander nie. God is altyd dieselfde, en dit beteken dat ons kan hom vertrou. Dat God maak nie beloftes wat hy nie gaan hou nie. Dat hy vir ewig dieselfde sal wees en jou nooit in die steek sal laat. Ons moet verstaan en leer uit hierdie tekst dat God in sy wese, in sy karakter, in sy doel, in sy motiverings van sy acties en in sy beloftes altyd is wat hy is, dat dit sal bly staan, God sal nooit verander. God is wie hy is. Tweedens moet ons leer dat God is, wie God is, is anders. Hy is daar die, soos die woord, die theologiese woord sê, die gans andere. As jy op jouself of op ander, of op dinge staat maak, moet jy weet dat niks daarvan is seker nie. Dat jy nie eens op jouself kan vertrou nie, want jy is 'n sondaar. Jy is besoedel, jou gedagtes, jou denke is besoedel. Mense kan ons nie altyd help nie, soms wil hulle ons help nie, soms gee hulle net voor dat hulle ons wil help. Eiendom en geld en werk, niks daarvan is seker nie, dit kan in een oomblik van jou weggevat word. En selfs die engele in die hemel het ons gesien, is het, dat hulle het hulle self, hulle beginsels en hulle wonings verlaat en afvallig geword. Maar God is anders. Ons kan God vertrou, al kan ons niks anders vertrou nie. Want as hierdie hele skepping vergaan, en dit sal vergaan, sal God nog steeds vir ewig bly staan. God is anders. As alles anders ons in die steek laat, God sal ons nie in die steek laat nie. Derdens, wie God is, is goed. Sal God ons ooit vergeet? Nooit. Ons kan op hom staat maak. Want hy is nie onstabiel of onseker soos alles anders nie. Nee, hy is daar die vaste rots wat staande sal bly deur enige storm. Niks kan vir God oorweldig nie. Hy maak nie beloftes en hou dit nie. Hy hou elkeen van sy beloftes. Ons kan hom in sy beloftes vertrou. En omdat ons hom kan vertrou, broer en suster, daarom wil ek jou aanmoedig, glo in die Here. Broer en suster, vriende, glo in die Here. Moenie vertrou op mense of op dinge nie, maar vertrou op die Here. Hierdie coronavirus het baie dinge onseker gemaak in ons lewe.
Een van die dingen wat onzeker is, is hoe lang dit nog gaan aanhou. Ons weet niet. Hoe lang gaan dit nog ons leven versier? Maar hiervan is ik zeker. Dat hierdie coronavirus het God niet verander nie. Hy is nog diezelfde. En daarom, omdat hy onveranderd bly staan, daarom kan ons hom vertrouw wat die begin van die einde afken. Die einde van die begin afken. Hy wat weet waar alles gaan opeindig, maar sy beloftes bly staan. Hy wat weet waar alles gaan opeindig, maar vir ons lief is. Hy wat weet waar alles gaan opeindig, maar steeds verwag dat ons hom moet vertrouw. Amen. Kom ons bid saam. Here, help ons om te sien dat in hierdie veranderende wereld is U die een constante wat nooit verander nie. En help ons om te sien dat juist daarom, Here, kan ons op U hoop, kan ons op U staat maak, kan ons U vertrouw, vooral in tye wanneer die wereld vir ons so onzeker en so angstwekkend is soos wat het nou is. Help ons, Here, om te sien dat U is die onveranderlike, die een wat waaragtig is en wat altyd is wat U is, en dat dit vir ons hoop en toevlug is. Help ons, Here, om te weet dat ons lewe en ons hoop is veilig, want U is wat U is, en dit sal nooit verander nie. Dankie, Here, dat ons op U kan staatmaak, in tye soos hierdie, dat U ons nie in die steek laat nie. Dankie, dat U met ons is, en saam met ons gaan deur dit wat ons gaan, en dat U ons rig en lei, en altyd vir ons sal sorg. Amen.